Baie welkom by Sabbatskoolles. Ons is hierdie week by les 12 en die opskrif is 'n waardevolle waarheid aan die wêreld. Ons geheueteks is hierdie week in Openbaring 14 vers 6 en 7 en het lees soos volg. En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom. En aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Openbaring 14 vers 6 en 7. Ek lees het weer. En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom. En aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Openbaring 14 vers 6 en vers 7. Ons sê baie welkom aan leraar Craig Baxter wat ons bywoon saam met ons die lesie gaan bespreek. Baie dankie dat leraar die moeite doen en leraar se tyd insit om hierdie boodskappe van hierdie lessies uit te dra. Sal leraar asseblief vir ons open met gebed. Dankie. Dankie David, dis 'n voorreg om weer hierso te wees op SSL. Kom ons bid saam. Onse Vader Here, ons is dankbaar vir u liefde en genade. Ons is dankbaar dat u koninkryk het reëls en dat u daarvoor gesterf het. Here, ons vra u leiding in hierdie les vandag in Jesus se naam. Amen. Christus se soendood is universeel. Met ander woorde, dit sluit almal wat nog ooit geleef het in, ongeag waar op aarde en in watter tydvak hulle bevind het. So, die evangelie is dus vir mense van alle tale, kulture en agtergronde. Dit oorbrug die skeismure van rasse en etnisiteit. En dis 'n ongelooflike goeie nuus dat Jesus deur sy lewe, dood en opstanding oor die bose en demoniese magte getriomfeer het. Die evangelie draai natuurlik om Jesus. Dit is hy wat ter wille van die mensdom gesterf het en wat nou ter wille van ons leef. Met sy eerste koms het hy ons van die straf wat sonde bring, kom bevry. En ook van die houvas wat het op ons gehad het. En hy kom weer om ons van die teenwoordigheid van sonde te bevry. Die dood wat ons verdien het, het hy aanvaar, sodat ons die lewe kan lei wat hy verdien. In en deur Christus ontvang ons geregtigheid en word ons geheilig en deur hom gaan ons eendag verheerlik word. Die Bybel fokus op hierdie twee komste van Christus. Sy verlossende eerste koms as ook sy wederkoms om diegene wat hy met sy lewe vrygekoop het te kom haal. Die laaste boek van die Bybel, Openbaring, is juis geskryf om hierdie wêreld op sy wederkoms voor te berei. Dit is God se dringende boodskap aan hierdie geslag. Hierdie week kyk ons hoe relevant Openbaring vir die hedendaagse 21 eeuse mensdom is. Tesame gaan ons opnuut kyk na die oproep, die beroep wat Jesus op sy eindtydkerk doen, naamlik om die eindtydboodskap alom te verkondig. Sondag, Petrus verkondig sy teenwoordige waarheid. Nou reg hierdie eeue het God 'n spesiale boodskap gehad vir mense elke keer in 'n spesifieke tyd van die wêreldse geskiedenis. As ons byvoorbeeld gaan kyk na Josef, het God hom op die regte tyd in Egipte laat beland vir daai 7 jaar van oorvloed en 7 jaar van hongersnood, sodat die kinders van God, sodat die kinders van Israel in bewaring kan bly. Ons kyk ook na die Joodse profete wat vir Israel gewaarsku het
van die komende ballingskap in Babylonie. En ongelukkig het hulle nie geluister nie. Johannes die Doper, sy bekeringsboodskap, het die Jode op Jesus se eerste koms voorbereid. En so het die Here telkens hedendaagse waarhede gehad vir 'n spesifieke tyd. Ons lees in Jesaja 46 vers 9 en 10, dink aan die dinge wat tevore was, van ouds af, dat ek God is en daar is geen ander nie, ek is God en daar is niemand soos ek nie. En dan vers 10, wat van die begin af verkondig die einde en van die voortyd af wat nog nie gebeur het nie. In Amos 3 vers 7 lees ons, want die Here doen niks tensy hy sy raadsbesluit aan sy knegte die profete geopenbaar het nie. Nou net so het Petrus 'n hedendagse waarheid gehad. Het God die hedendagse waarheid ook deur Petrus na die mense toe gevat, wat die klimaks was van alles waaroor die profete nog geskryf het. En dit was Jesus Christus, dat die Messias gekom het. Ons lees in 2 Petrus 1 vers 12, daarom sê, sal ek nie nalat om julle altyd hieraan te herinner nie. Ek gaan aanhou om julle te herinner. Alhoewel julle dit weet en vaststaan in die waarheid wat by julle is. En nou hierdie waarheid wat hy van praat wat by julle is, in die King James sê dit, and be established in the present truth. En ek het gaan kyk in die Strong's Dictionary, beteken, dit is die woord, as ek om reg gaan uitspreek, is paremi, is die Griekse woord, wat vir die present geskryf word, huidige. Dit beteken to be near, that is at hand, present. So, dit is oftewel die teenswoordige waarheid. En wanneer ons 2 Petrus 1 vers 16 tot 21 gaan lees, sal ons oplet, dat hierdie teenswoordige waarheid wat hy verkondig, is Jesus Christus, dat die Messias gekom het, dat hy gekom het en hy het vir die mens ingetree en vir die mens gesterf op die kruis. Dit was die hedendaagse waarheid gewees. Die profete het geprofeteer deur die eeue. En toe het die eindtydse waarheid gekom in Petrus se tyd. En dit was die Messias het gekom. Nou hierdie verlossingsboodskap in Jesus is egter steeds relevant. Ek bedoel dit bly die teenswoordige waarheid vir elke geslag. Maar die laaste boek in die Bybel Openbaring plaas Jesus en die ewige verlossing wat hy bring in 'n eindtyd konteks. Aan laaste dag gebeur. Hierso by Sondag is hier 'n vraag. En hier is nogal 'n interessante vraag, dit lees soos volg. Watter gedagtes kom by jou op wanneer jy aan Openbaring dink? Dink jy meer aan die diere en die profetiese simbole wat daarin geskryf word of aan Jesus? Waarom dink jy het Jesus ons hierdie profesie in Openbaring gegee? Hoe toon dit sy liefdevolle planne vir die mensdom? Nou vriende, skakel baie gerus by ons in ons op ons Facebook blad waar die lesie elke dag gesit word en daaronder aan elke post wat daar geplaas word, kan u kommentaar lewer en antwoord hierdie vraag. Deel u menings met ons sodat ons van u kan leer en ons saam met u kan gesels. U kan natuurlik die lesie op ons YouTube blad kry, op ons Facebook blad en ook op ons webtuiste. Al die skakels daarvoor is hieronder vir julle gesit op ons YouTube blad. Ons beweeg na Maandag toe. Openbaring benadruk die eindtyd. Ekskuus, die evangelies gaan hoofsaaklik oor Christus se eerste koms. Hoewel die wederkoms aangeroer word in die evangelies, maar Openbaring kyk hoofsaaklik na eindtyd gebeure. En dit eindig met die glorieryke terugkeer van ons Here en ons Heiland. As ons kyk na Openbaring hoofstuk 1 vers 7 onder andere lees ons, kyk, hy kom met die wolke en elke oog sal hom sien, ook hulle wat hom deursteek het en al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedryf, ja, amen. En elke keer hierdie boek Openbaring vertel ons van die gebeure wat gaan gebeur in die geskiedenis van die wêreld met die kinders van God en dan kom dit elke keer tot by die klimaks, soos hoofstuk 11 vers 15 lees ons. En die sewende engel het geblaas en daar was groot stemme in die hemel wat sê,
die koninkryke van die wereld het die eiendom van onze Here geword en van sy Christus, en hy sal as koning heers tot in alle ewigheid. Ons kyk na Openbaring 14 vers 14 tot 20 en dan lees ons soos volg. Ek gaan net vers 14 lees en dan gaan het so aan. En ek het gesien en kyk, daar was 'n wit wolk en een soos 'n mensenseun wat op die wolk sit met 'n goue kroon op sy hoof en in sy hand die skerp sekel. So sien ons dat Openbaring wys na die klimaks, wys na die laaste dag gebeure, die wederkoms van die Here. Hulle vra ons moet ook kyk na Openbaring 19 vers 11 tot 18. Maar ek gaan vir tydsonderhalwe net vers 11 tot vers 13 lees en dit vertel klaar vir ons, te bring klaar die punt oor. Dit lees soos volg: Toe het ek die hemel geopen gesien en daar was 'n wit perd en hy wat daarop sit word genoem getrou en waaragtig. En hy oordeel en voer oorlog in geregtigheid. En sy oë was soos 'n vuurvlam en op sy hoof was baie krone. En hy het 'n naam wat geskrywe is wat niemand ken nie behalwe hy self. En hy was bekleed met 'n kleed wat in bloed gedoop was en sy naam is die woord van God. Jesus Christus wat oorwinnend kom op daardie perd. Nou hier is 'n gedeelte wat ek baie graag wil lees wat in die lesie is. En dit is so goed gestel, ek wil het eerder lees, dit lees soos volg. Vanaf die heel eerste tot by die heel laaste hoofstuk bereik die profesie 'n hoogtepunt met Jesus se wederkoms. Die lam wat geslag is, in Openbaring 5:12, keer terug as koning van die konings en heer van die Here, hoofstuk 19 vers 16. Daardie dag verslaan hy al sy vyande wat sy kinders vervolg en onderdruk het, hoofstuk 17 vers 14. Hy red hulle uit die nagmerrie van sonde en neem hulle na al glorieryke hemeltuiste. So kom die groot stryd tussen goed en kwaad dan tot 'n einde. Die aarde word herskep en die verlostes woon vir ewig saam met hulle Heer en Heiland, hoofstuk 21 vers 1 tot 4. En dan in Openbaring 22 vers 7, en ons sien het ook in vers 12, 17 en 20, sê Jesus, kyk, ek kom gou. Salig is hy wat die woorde van die profesie van hierdie boek bewaar. Jesus se laaste pleidooi aan die ganse mensdom is dus: reageer op my liefde, aanvaar my genade en volg my waarheid as jy gereed vir my wederkoms wil wees. Openbaring sluit juis af met 'n uitnodiging. Jesus rig dit aan die leser en die gees en die bruid sê, kom. En laat hom wat hoor sê, kom. Hoofstuk 22 vers 17. Die Heiland nooi elkeen wat na die ewige lewe soek om na hom te kom. Dan nooi hy die van ons wat sy verlossingsboodskap van liefde aanvaar het en wat opreg na sy wederkoms uitsien om saam met hom dieselfde uitnodiging aan ander te rig. Want dit sê daarso en die gees en die bruid sê kom. Wie's die bruid? Dis ons. En dan sê en laat hom wat hoor ook sê kom. As deelgenote moet ons vir die mense roep kom. Die vraag hieronder by Maandag: Christus wat gou kom. Kom ons kyk 'n bietjie daarna. En hier is 'n baie interessante ding wat genoem word: Christus wat gou kom. So het Johannes ongeveer 2000 jaar gelede geskryf. Let egter op die Bybelse leer aangaande die toestand van die dode. Waarom is die wederkoms vir elke gelowige bloot 'n oogwink na die dood? Hoe help dit 'n mens om te verstaan hoe spoedig die wederkoms van Christus in werklikheid is? Baie baie interessante vraag. Kyk gerus daarna in sake met die toestand van die dood. Ek het nog nooit regtig so daarna gekyk nie. So hier is 'n baie interessante vraag om oor te gesels. Stuur asseblief vir ons u kommentaar daaronder in die kommentaar gedeelte en dan kan ons saam gesels. Ons gaan nou oorgie aan leraar Craig Baxter wat vir ons Dinsdag, Woensdag en Donderdag gaan doen. Dankie leraar. David, ek wil graag 'n kommentaar maak op Sondag die tweede vraag daar. Okay. Wat praat oor, dat ek het net die song kry, wat
praat oor 2 Petrus 1 vers 16 tot 21. Ek wil net een kommentaarkie daar lever, wat ek een paar jaar terug gevind het. Nou, hierdie stuk is wat praat van die profetiese boodskap wat bevestig is, en van een lamp wat in een donker plek skyn, soos, en dit praat van die liggewer, okay, die morester. Nou, die woord morester daar, is eintlik die beter vertaling, is liggewer. In die oorspronkelijke Grieks is het fosforos. Nou, op een vierhoutjie, die fosforos is die ding wat die lig maak. So, Jesus is die liggewer. In vergelijking met Jesaja 14 vers 12, nou in die Afrikaans praat het nie van Lucifer nie, het praat net van die morester. Okay, maar in die Engels, in die King James Version, het praat van Lucifer, son of the morning. So, mens kan die mekaar raak met die morester. Wie is die morester? Maar, in hierdie 2 Petrus 16 vers, ek dink is 19 of 20, die fosforos is liggewer, die een wat die lig gemaak het. Dis die enigste kommentaar wat ek daar wil gegee het. Op jou vraag op maandag, op die einde, baie mense dink ons gaan onmiddellik hemel toe na die dood, maar 1 Thessalonicense 4 vers 16 tot 18 laat weet ons dat ons al dood is en ons slaap, ons is bewusteloos, okay, wanneer ons slaap, totdat hy kom, en wanneer ek slaap, is dit onmiddellik wanneer ek weer wakker word. So in die sin, sal het onmiddellik wees, wanneer ons Jesus sien. Ek is seker jy dit reeds gesê. Dinsdag, ons opskrif vir dinsdag is Openbaring se eindtyd boodskap, en die eerste vraag daar is, lees Openbaring 14 vers 14 tot 20, met behulp van wat is symbole word die wederkomst van ons hier uitgebeeld. Ok? En die oos van die ryp gaan op redding van die regverdiges, en die oos van die oorryp gaan dui aan die uitwissing van die bose. So ek dink dit daai is 'n baie eenvoudige vraag. Die tweede een lees Openbaring 14 vers 6 tot 7. Wat is die kern van die boodskap in hierdie twee verse staan? Hoe help dit 'n mens om die bestaanrede in sending van Sewende Dag Adventiste te verstaan? Okay? En hierdie is baie bekend vir ons, die drie engel boodskap, vers 6, om die onveranderbare evangelie vir alle nasies te gee. Okay, vers 7, die oordeel van God se mense het begin, en aanbid om wat die skepping gedoen het, wat ons geskep het, en dit verwys ook na die 10 gebooie wat nog geldig is. So, wat ons ook daar kan uitkry is van die les, wat het baie mooi sê, die eerste engelse boodskap in Openbaring spreek tot diep behoeftige 21ste eeuw generasie. Okay? En dit smag na 'n lewensdoel, en ons allemaal ons wonder wat is ons doel. En dit bring hierdie evangelie boodskap thuis na ons toe. En het bring die genade van God thuis na elke liewe mens, en dat ons vergifnis kry. So, wat ons hier so sien, is, hierdie is die, Jesus is nou in die, in die allerheiligste plek. Okay? En in die allerheiligste plek begin hy met die oordeel. So dit is soos die dag van versoening, en hy begin nou met die oordeel. Ons kan nog tot hom bid, en hy hoor ons gebede, maar dit is al die dinge wat nou hier so uitkom, dat die mens vergifnis nog het,
Hij reinig ons, hij vergewe ons, ons is oorwinnaars in Jesus Christus. En skepping en verlossing is deur Jesus Christus. Hij vat al ons ongerechtigheid weg en dit is die laatste oordeel voor die einde gaan kom. En dit is een blije boodskap vir ons en ons wil hierdie boodskap graag vir ander mense gee. Ek wil net gou sien, toch dat is iets anders nie. Die vraag op die einde van die dag is, 7e dag Adventiste het besondere roeping op aarde om nachtwachte en lichtdraers te wees. Die laaste waarskuwing aan verloorgaande wereld het God aan ons toevertrouw. Die wonderbare licht van Gods woord verlig ons pad. Aan Adventiste word die gewichtigste van take toevertrouw. Die verkondiging van die eerste, tweede en derde engel boodskap. Geen ander taak is so belangrijk soos die een nie. Ons moet dus nie toelaat dat ander dinge ons aandag hiervan aftrek nie. Ellen White. Hoe kan ons kerkgenootskap, as een kerkgenootskap, maar ook individuele lidmate, hierdie woorde ter harte neem? Ok, en die antwoord wat ek daar gegeet, net om weer die drie engelboodskap effens op te som, mens kan ere hier so spandeer, daar is een evangelie. Ok, nie verskillende weergaves daarvan, wat mense wil ons laat voorgee. Babylon het geval, die valse evangelie, okay, die geloof in Jesus en sy geboeie bewaar, is al wat tel op die einde van die dag. En dit is ons boodskap. Die genade van Jesus, dat hy ons vergewe, het op die kruis, en dat die 10 geboeie nog staan as die 10 geboeie nie meer staan nie, dan hoekom het Jesus op die kruis gesterwe, dan het hy verniet gesterwe. We gaan ons na woensdag toe, en woensdag, om Godse laaste boodskap beter te verstaan. Ok, hier sal Openbaring sy eindtyd boodskap toon, Jesus in die volheid van sy reddende genade. En daar is 'n ernstige beroep om die mens om God te vrees. En een mens sukkel altyd, hoe moet ons vir God vrees? Maar vrees God het te make met ons denkwyse. Dit bepleit die lewe van 'n lewe wat vir God behaaglik is en om altyd eerste aan hom te dink. Dit is gehoorsaamheids gees waaruit die godgerigte lewe voorspruit. En daaruit kom ook dat ons vir God heerlikheid moet gee, en daardie verheerliking het betrekking tot ons dagelikse handel en wandel. Hierdie hele ding pas in mekaar, dat ons God moet vrees, en daarvoor, omdat ons God gaan vrees, gaan ons vir hom heerlikheid gee. As ons aan mekaar met die Here stry binnenkant ons, dan gaan ons sukkel om hierby uit te kom. Ons het nodig om God te begin vertrou op alle vlakke, so ek het nodig om God sy woord te lees, sodat ek hom kan leer vertrou en weet dat hy alles in beheer het in 'n wêreld wat definitief buite beheer is. Dan sê dit by die vraag, lees Prediker 12, 13, en 14, as ook 1 Korintiërs 16, 19 en 20, hoe help hierdie skrifgedeeltes ons om die oproep tot beide te vrees en die verheerliking van God beter te verstaan? So hierso weer eens, kom daar uit in hierdie verse, vrees God, bewaar sy geboeie, en ons lichaam is die tempel van God, van die Heilige Gees. Nou vir my, wat ek opgeleid het, ek was by Be Free vir 6 maande, en ek het baie daar geleer, en dit beteken om God te eerbiedig,
dit begin met wat ons eet. Okay, al wil mense dit nie glo nie, dit begin by wat ons eet, en het eindig met ons attitude, hier verhouding met Jesus. En dan gaan ons om verheerlik, wanneer ons attitude reg is. So, ons besef nie hoe wat ons eet, affekteer ons attitude, teen oor mense en teen oor God. Dan die volgende vraag, lees Openbaring 14, 7, 4 vers 11, Genesis 2 vers 1 tot 3 en Exodus 20 vers 8 tot 11, die 10 gebooie. Wat is die grondslag van alle ware aanbidding en hoe vind dit die uiting in die Sabbat? Ok, nou vir my, wat hier so belangrijk was, die eerste sin in die les sê so, Satan het die Sabbat aangeval omdat hy geweet het dat hy die kern van ware aanbidding is. Nou, ek stem nie heeltemal saam met daai nie. Ek dink nie die Sabbat is die kern van ware aanbidding, maar Jesus is die kern van ware aanbidding omdat hy ons skepper is. Ok, so ek wil net daai sin effens verander. Maar, dit sê een bietjie later af, die Sabbat is dus uiters relevant in hierdie tydvak waarin evolutie aangevang word. Ok, aangehang word, excuse. Nou, baie mense glo in theistische evolutie, dat God die wereld geskep het oor miljoene jare, en daar is kerke wat het glo. As jy in dit glo, dan gooi dit onmiddellik die Sabbat uit. Dan is daar nie een Sabbat van die begin nie, dan is daar net een Sabbat van toe hulle manne beginne gebruik het in die wildernis. Ok, so dit is belangrijk om in die 6-dae skepping te glo, anders die theistische evolutie gooi die Sabbat onmiddellik uit. So, Sabbat roep ons tot een terugkeer na die aanbidding van Jesus, wat ons geskep het. So dit is belangrijk om die eindelijk recht te kry. Op die einde, die vraag op die einde van woensdag sê, dink aan hoe belangrijk die Sabbat is as een gedenksteken van God as skepper en wat derhalwe beteken dat hy al een is wat ons aanbidding waardig is. Wat ander bybelleerstelling is per slot van rekening so belangrijk dat God ons beveel, ja beveel om elke week een sevende van ons levens op sy te sit, sodat ons om as skepper kan onthou. En ek het net een kommentaar daar, en dit is amen. Ok? Definitief amen. Donderdag. Ok, donderdag. God se laaste oproep. Die eerste vraag daar is, lees die volgende gedeeltes uit Openbaring 14:8, 17 vers 3 tot 6 en 18 vers 1 tot 4. Wat sê hierdie gedeeltes vir die mens aangaande geestelike Babylon? Nou, een mens kan net een bietjie daar sê, in die tydperk wat ek het. Vers 8 praat van geval is Babylon, en Openbaring 17 sien ons dat Babylon is godslasterlik en die valse vrou, en die vrou verteenwoordig die kerk. Ok? En dit praat nie van die maagd wat die rein kerk is nie, maar dit praat van die hoer wat die valse kerk is. So ek dink dit is heel eenvoudig. En die les bring het baie mooi uit. Dit sê, in Openbaring dui die begrip Babylon op valse aanbidingsstelsel met eie geregtigheid, mensgemaakte traditie en dwaalleer as die hoof kenmerke. Dit verheerlik die mens en verhef die geregtigheid van die mens bo die geregtigheid van die sondelose lewe van Jesus. Die voorskrifte van godsdienstige leiers, met ander woorde mense, word bo die van God en sy gebod gestel. So, dit sê ook bietjie laar af, die Here sy eindtyd boodskap aan die
stervende planeet is, hou by Jesus' leer en by sy gerechtigheid. Vir my die vers in Openbaring 14 vers 12 is die belangrikste. Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas, hulle wat die geboeie van God bewaar en die geloof in Jesus. Dit is die uittyd boodskap vir my. En jy weet hierdie idee van gaan uit haar uit, my volk, gaan uit haar uit die valse kerk uit na die ware kerk toe. En dit is, en hoe weet ons wat is die ware kerk? Openbaring 14 vers 12. Die geboeie van God en die genade van Jesus. Dit is die eindtijdkerk. So omrede het God sy 7de dag Adventiste kerk in die lewe geroep om die boodskap van Christus as verlosser in sy volheid te bring. So ons het 'n baie belangrike boodskap om te gee. Ons verkondig hom dus as die weg en die waarheid en die lewe. En dit is wat hy is vir my. Daar is geen ander antwoord vir my. Die vraag, lees Openbaring 14 vers 7 en vers 9 tot 11, watte contrastende aanbringstelsels word op hierdie verse teenoor mekaar gestel. Ek dink die les sê alles daar. Openbaring 14 beskryf twee verskillende soorte aanbringstelsels, die aanbring van die Skepper God en die aanbring van die dier. Ok, een stelsel. Die dier slaggevende factor in hierdie twee teenoorgesteldes is die Sabbat, die dag van die Here, die ware Sabbat en die dag van die valse Sabbat, wat poog om die regte een te vervang. So dit is duidelik. Christus is ons Skepper God, ons Heiland en terugkerende koning. So hy doen alles vir ons. Die valse Sabbat is echte iets wat die mens self gemaak het. 'N plaasvervanger wat op die mens en sy eie idees en wette steun. En dit laat my dink toe ek hierdie gelees het aan Kain en Abel. Ok, Kain wou sy eie ding doen, maar Abel het vir die Here geluister. Hy het dalk nie heeltemal verstaan wat hy doen nie, maar hy het vir God geluister en hy was loyaal teenoor God in vergelyking met Kain wat sy eie ding gedoen het. En die Here weet wat hy doen en die Sabbat is een van die 10 gebooie en ons moet die Sabbat onthou. Ek weet, ek begin meer en meer die Sabbat in my lewe te geniet en ek kan nie wag vir die Sabbat nie. Laat ek in Jesus kan rus en dit is vir my baie lekker. Goed, Vrydag. Ek wil baie graag hierdie gedeelte lees hier by Vrydag. Dit is so goed gestel. Dit is uit Councils for the Church, bladsy 58 en 59. Dit lees soos volg. In hierdie tydvak roep God sy kerk, soos hy Israel van ouds geroep het, as 'n lig vir die nasies, met 'n kragtige kloofmes van waarheid. Dit wil sê, met die boodskappe van die eerste, tweede en derde engele van Openbaring 14, skei hy sy kerk van die ander kerke en van die wêreld, sodat sy kinders in gewyde nabye dig by hom kan wees. Die Here het sy wet in hul sorg gelaat en het die groot profesie waarhede aan hulle toevertrou vir hierdie tyd. Nou let op die feit dat God destyds die gewyde verbondsark aan die Israeliete toevertrou het. Insgelyks ontvang sy kerk 'n gewyde erfenis, 'n boodskap om aan die ganse wêreld te verkondig. Die drie engele van Openbaring 14 versinnebeeld diegene wat die lig van God se boodskappe ontvang het en wat dan as werktuie van Christus uitgaan om die boodskappe aan die wêreld te verkondig. Aan sy volgelinge sê Jesus: "Julle is die lig van die wêreld," in Matteus 5 vers 14. Golgotha spreek tot elkeen
wat Jesus as al Heer en Heiland aanvaar. Hulle ontvang, dit sê, let op die kostbaarheid van elke siel. Gaan uit die hele wereld in en verkondig die evangelie in die hele mensdom, soos in Markus 16 vers 15 sê. Ons mag nie toelaat dat enigiets ons van hierdie roeping weerhou nie. Dit is die belangrijkste taak van ons tyd, 'n werk wat moet uitkring soos die grensloze ewigheid. Jesus het sy lewe as losprys vir die mens gegee. Dieselfde liefde wat Jesus aan die mensdom bewys het, sal sy volgelinge tot die uitvoer van hierdie taak aanspoor. Graag ontvang Christus elkeen wat hom of haar as 'n werktuig aan hom oorgee. Hy verenig ons menslike bydra met sy verhewe planne. So neem hy die verborgene van sy vleeswording, sy eerste koms, as die vergestalmaking van liefde en maak dit aan die mensdom bekend. Dit is waaroor ons moet praat en bid en sing. So moet ons die ganse aarde met die boodskap van sy waarheid vul en vorentoe beer tot aan die uithoeke van die wêreld. Councils for the Church, bladsy 58 en 59. Baie kragtige stelling. Die vraag van bespreking was, het hierdie week drie vraag. Die eerste vraag is soos volg: hoe identificeer die drie engele boodskap van Openbaring 14 die wese van die sewende dag Adventiste kerk? Baie interessant, bespreek dit. Hoe u hierdie drie engele boodskap sien, identificeer in die wese van die sewende dag Adventiste kerk? Vraag 2. Dink aan die Sabbat en die gewigtige dinge wat het versinnebeeld, soos ons hierdie week gesien het, is hierdie boodskap wat in die Sabbatwaarheid vervat is, so belangrik dat ons weekliks 'n sewende van ons lewens op sy sit, ter einde die Here as ons Skepper en Verlosser te herdenk. Wat meer is, ons hoef nie daarheen te reis vir aanbidding, soos dit die geval met 'n heilige berg of stad is nie. Nee, die Sabbat beweeg teen ongeveer 1000 myl per uur, wel, ten minste na by die ewenaar, en kom eenmaal 'n week na ons toe. Hoe help hierdie feit ons om te besef hoe belangrik die Sabbat is en waarop dit alles dui? Weer eens, vriende, op ons Facebookblad, op ons YouTubeblad, op ons webtuiste, los vir ons die kommentaar daarso. Laaste vraag: hoe kan 'n mens die val van Babylon en die merkteken van die dier op so 'n wyse oordra dat ons mense vir Christus wen? Met ander woorde, hoe kan 'n mens hierdie waarhede oordra en terselfdertyd so min as moontlik aanstoot gee? Doch met die besef dat sommige mense ten spyte van ons beste pogings ongetwyfeld aanstoot sal neem. Baie baie interessante vraag, en ek wil die uitdaag om te kyk na hierdie vraag vir uself en ook vir die saam wie u aanbid by die kerk of as u by die huis aanbid, en bestudeer hierdie vraag, kyk hoe ver kan u hierdie vraag beantwoord en dit uitbrei. En dit is wonderlik wat die mens kan leer wanneer die mens navorsing doen oor hierdie vraag wat elke keer in die einde van Vrydag is. Ons wil vir elkeen baie dankie sê, dankie leraar Kruik ook, dat julle by ons aangesluit het. Ons wil by julle aandring, die van julle wat ons ondersteun, baie baie dankie, die van julle wat voel julle wil ons ondersteun, ons sit die besonderhede ook hieronder op, en al die skakels wat u nodig het, sal u vir vandag se lesie, sal u hieronder ook ontvang. Voordat ons tot sien sê, kom ons sluit ons oë. Vader, baie dankie vir die groot eer en voorreg om u woord te open en daaruit te leer. Dankie dat ons kan sien, Here, dat u koms is voor die deur. Help ons, Here, dat dit ons hoop sal wees, dat dit ons sal dra tot Jesus kom. Ons dankie en ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Tot volgende week, God se ryke seën.